goed, ons merk dan 9.3 van werkwoord 9. Eerstens maal ek my 2x met my 5x kwadraat, so ek kry 10x tot die mag 3. Dan maal ek my 2x met my min 3x, wat vir my min 6x kwadraat gee. Dan gaan ek die 2x maal met die min 2, dit geef my min 4x. Dan vat ek my 3 maal met die 5x kwadraat, dit geef my 15x kwadraat. Die 3 maal met die min 3x, dit geef ons minus 9x. En laastens maal ek my 3 met my min 2, wat vir my minus 6 gee. En nou gaan ek, en ek tel die gelijksoortiges op, so 10x tot die mag 3 is die enigste 1. My min 6x kwadraat en my 15x kwadraat is saam vir my 9x kwadraat. As ek my x'e by mekaar gaan tel, kry ek min 4 en minus 9, wat vir my min 13x gee. En dan die minus 6, wat ek net gaan neerskryf. By 9.5 het ek dan 'n hakkie gekwadreer. Dit beteken ek moet 2 van hierdie hakkies langs mekaar neerskrywe. En dan gaan ek precies dieselfde doen as wat ek nog die hele tyd gedoen het. As ek begin met my a kwadraat en ek maal hom met hulle allemaal, met ander woorde a kwadraat maal a kwadraat is a tot die mag 4. Dan vat ek my a kwadraat maal hom met die 3a, so ek kry dan 3a tot die mag 3. Vat my a kwadraat maal hom met die min 2, so ek kry min 2a kwadraat. Dan is ek klaar met a kwadraat. Dan vat ek vir 3a, vat vir 3a, maal hom met die a kwadraat, dan gee dit vir my 3a tot die mag 3. Vat vir 3a, maal hom met 3a, dan kry ek 9a kwadraat. Vat vir 3a en maal het met min 2, dan kry ek minus 6a. Dan my laaste stap, vat ek my min 2, maal hom in, so min 2 maal a kwadraat, min 2a kwadraat. Vat vir min 2 maal met 3a, dan kry ek min 6a. En dan vat ek my min 2 en ek maal met die min 2 en ek kry plus 4. So nou is elke term in die eerste hakkie gemaal met elke in die tweede hakkie. Tel by mekaar, a tot die mag 4 bly net so. 3a tot die mag 3 en 3a tot die mag 3 geef my 6a tot die mag 3. Tel my a kwadraat by mekaar. Daar is min 2a kwadraat en 9a kwadraat is 7a kwadraat. Minus 2a kwadraat geef my 5a kwadraat. Tel die a's by mekaar, dan het ons daar een min 6a en een min 6a. Dit geef my minus 12a. En laastens my 4. By 9.6 gaan ons weer skryf, dit is 2x plus 3 maal 2x plus 3 maal 2x plus 3. Dan skryf ek my eerste hakkie neer, 2x plus 3, en ek maal eerst my tweede paar hakkies met mekaar. So ek kry dan 4x kwadraat, dan het ek 6x plus 6x, wat vir my 12x gee, en 3 maal 3 wat 9 is. En nou gaan ons weer elkeen in hierdie hakkie maal met elkeen in daardie hakkie. So ek vat die 2x maal met 4x kwadraat, 8x tot die mag 3. 2x maal 12x is 24x kwadraat. 2x maal met 9, 18x. 3 maal 4x kwadraat, 12x kwadraat. 3 maal 12x, 36x. En 3 maal 9, 27. Tel by mekaar, 8x tot die mag 3 bly net soos wat hy is. 24x kwadraat en 12x kwadraat geef ons 36x kwadraat. Tel die 18x en die 36x by mekaar. Geef my 54x plus die 27. By nummer 7 gaan ek dit uit mekaar uithaal. A plus B, maal A plus B, maal A plus B, maal A plus B. Ek gaan eers die eerste 2 A plus B's maal met mekaar, so ek kry A kwadraat plus 2AB plus B kwadraat as ek hulle maal. AB plus AB is 2AB plus B kwadraat. En dan die hakkie, maal ek dan met hierdie 2 hakkies, so ek gaan hulle ook maal, ek gee die selfde A kwadraat, AB plus AB is 2AB, en ek kwadreer my B, so ek kry B kwadraat. En nou gaan ek die 3 term hakkie met die 3 term hakkie maal. So A kwadraat maal met A kwadraat is A tot die mag 4. A kwadraat maal 2AB is 2A tot die mag 3B. A kwadraat maal B kwadraat is A kwadraat B kwadraat. Klaar met A kwadraat. 2AB maal A kwadraat geef my 2A tot die mag 3B.
2AB mal 2AB is 4A kwadraat B kwadraat. En 2AB mal B kwadraat geef my 2AB tot die mag 3. En dan die laaste een, B kwadraat mal A kwadraat is A kwadraat B kwadraat. B kwadraat mal 2AB is 2AB tot die mag 3. En B kwadraat mal B kwadraat is B tot die mag 4. En nou gaan ek en ek tel net alles wat die sel is by mekaar. So die A tot die mag 4 kan ek neerskrywe. Dan het ek 2A tot die mag 3B en nog 2A tot die mag 3B. Dit geef my 4A tot die mag 3B. Dan het ek hier so A kwadraat B kwadraat. 4A kwadraat B kwadraat geef 5. Plus nog 1 is 6A kwadraat B kwadraat. Dan gaan ek by mekaar tel my 2AB tot die mag 3 en my 2AB tot die mag 3. Dit is 4AB tot die mag 3. En dan het ek nog 'n B tot die mag 4 wat ek net gaan neerskryf. By 9.8 beteken dit dan ons het 5 van dieselfde hakies. Ek gaan dit maak as A plus B kwadraat en dan A plus B maal A plus B kwadraat. Hierdie hakie gaan ek uitmaal, dan kry ek A kwadraat plus 2AB plus B kwadraat. Dan gaan ek hierdie twee hakies met mekaar gaan maal, eers my A plus B neerskryf, en ek gaan eers daai hakie ook uitmaal, so hy is ook A kwadraat plus 2AB plus B kwadraat. Hierdie hakie gaan ek so los, en ek gaan dan hierdie een binnen en daai een inmaal, so ek kry A tot die mag 3, dan kry ek 2A kwadraat B, en dan kry ek AB kwadraat. Dan kry ek A kwadraat B, 2AB kwadraat, en B tot die mag 3. Dan gaan ek eers in die tweede haakje een bykie vereenvoudig, voordat ek dit dan gaan maal met die eerste haakjes. Die eerste haakjes skryf ek net neer. Tweede haakje is dan A tot die mag 3, as ek optel, 2A kwadraat B, en nog 'n A kwadraat B, is 3A kwadraat B. En dan het ons ook hier so 'n AB kwadraat, en nog 'n AB kwadraat, wat 3AB kwadraat is. En dan die B tot die mag 3. Goed, en dan is my laaste stap om nou elkeen in hierdie hakkie met elkeen van die 4 te maal. So, begin met die A kwadraat, maal nou met die A tot die mag 3, dan het ek A tot die mag 5. A kwadraat maal die 1, geef my 3, A tot die mag 4, B. As ek die A kwadraat met 3AB kwadraat maal, dan kry ons 3, A tot die mag 3, B kwadraat. En as ek die A kwadraat met die B tot die mag 3 maal, dan kry ek A kwadraat, B tot die mag 3. As ek klaar met A kwadraat, dan vat ek 2AB maal om in. 2AB maal met A tot die mag 3 is 2A tot die mag 4B. 2AB maal 3A kwadraat B geef vir ons 6A tot die mag 3B kwadraat. 2AB maal 3AB kwadraat geef vir ons 6A kwadraat B tot die mag 3. 2AB maal B tot die mag 3 is 2AB tot die mag 4. Dan laasens moet ek my B kwadraat inmaal, so ek kry A tot die mag 3 B kwadraat. B kwadraat maal met daai enetjie geef ons 3 A kwadraat B tot die mag 3. B kwadraat maal met die derde term is 3 A B tot die mag 4. En dan die B kwadraat maal die B tot die mag 3 is B tot die mag 5. En nou tel net alles wat dieselfde is by mekaar. So ek het hier 3 A tot die mag 4 B. Daar is 2 A tot die mag 4B. So dis 3 plus 2 geef my 5 A tot die mag 4B. Dan gaan ek my A tot die mag 3B kwadraat optel, daar is 3. En 6 is 9. En nog 1 is 10. Dan gaan ek my A kwadraat B tot die mag 3 optel. So daar is 1 en 6 is 7 en nog 3 is 10. Dan gaan ek die A B tot die mag 4 by mekaar tel. Daar is 2 plus 3 is 5. En dan laastens die B tot die mag 5, dat is dan ek gaan neerskryf.
So dan, vir die volgende enetjie, gaan ek eers my x min 1 met die akkie mal, so die 4x gaan ek net neerskryf, mal dan vir x met x to die mag 3 is x to die mag 4. X mal met min 5x kwadraat is min 5x to die mag 3. En die x mal met die x is x kwadraat. En die x mal met die min 1 is min x. Dan is ek klaar met die x, dan vat ek my min 1, mal om in, dan het ek min x to die mag 3. Min 1 mal min 5x kwadraat is plus 5x kwadraat. Min 1 mal x is min x. En min 1 mal min 1 is plus 1. Gaan eers binnen in die hakkie bykie vereenvoudig en by mekaar tel. So die x to die mag 4 bly so. Ek het 'n min 5x to die mag 3 en 'n min 1x to die mag 3. Dis min 6x to die mag 3. Tel my x kwadrate op. Dis 1x kwadraat en 5x kwadraat is 6x kwadraat. En dan tel ek my x'e by mekaar. Daar's 'n min x en 'n min x. Dit gee my min 2x. En dan plus die 1. Dan maal ek my 4x nou daarin. Dan kry ek 4x to die mag 5. 4x maal min 6x to die mag 3 is min 24x to die mag 4. 4x maal met 6 geef my 24x to die mag 3. En 4x maal met min 2x is min 8x kwadraat. En 4x maal 1 is dan net 4x. En al die gelyksoortige terme is dan reeds opgetel. Laaste ene, daar het ek een ax plus bi wat net so gaan bly, en ek gaan eers my hakkie kwadreer. As ek kom kwadreer, krijg ek a kwadraat, x kwadraat, middelterm, abxi mal 2, so minus 2abxi, en dan kwadreer ek my bi, so ek krijg b kwadraat, i kwadraat. En nou moet my ax met elke inmal, en my bi moet ook met elke inmal, so as ek ax gaan inmal daar, a to die mag 3, x to die mag 3. So ek ax mal met daai enetjie, krijg 2a kwadraat b, x kwadraat i. As ek ax mal met daai ene, krijg ons a, b kwadraat, x, i kwadraat. Dan is ek klaar met die eerste ax, dan vat ek nou vir b, i mal om in. So ons krijg a kwadraat b, x kwadraat i. Ek maal my bi met die tweede een, dan krijg ek min 2 ab kwadraat xi kwadraat, en laastens maal ek my bi met my b kwadraat i kwadraat, en dit geef my b to die mag 3, i to die mag 3. Tel ek by mekaar, dan is my antwoord a to die mag 3, x to die mag 3. Hier het ek a kwadraat b, x kwadraat i, daar is 2 van hulle, en daar is nog 1 van hulle. So dit geef my 3a kwadraat b x kwadraat i. Dan het ek a b kwadraat x i kwadraat minus 2a b kwadraat x i kwadraat. Dit beteken ons het minus 1a b kwadraat x i kwadraat. En dan laastens die b to die mag 3, i to die mag 3, wat dan oorblij.